In vandag se les gaan ons kyk na die optelling van heelgetalle. Ons gaan eers na 'n paar eenvoudige berekeninge kyk met behulp van 'n getallelyn. As ons na 'n paar eenvoudige berekeninge kyk met behulp van 'n getallelyn, is die eerste voorbeeld waarna ons kan kyk die voorbeeld van 3 plus 2. Die voorbeeld van 3 plus 2 wys vir ons dat ons 'n positiewe heelgetal gaan bytel by 3. Wanneer ons 'n positiewe heelgetal bytel, beweeg ons regs op die getallelyn. As ons dus ons drietjie gaan soek, beweeg ons van ons 3 af, 2 eenhede, 1, 2 na regs, en ons kry dus 'n antwoord van 5. Dit is baie belangrik om te onthou in watter rigting jy beweeg. So as jy 'n positiewe heelgetal bytel, beweeg jy altyd na regs. In ons volgende voorbeeldjie gaan ons nou 'n negatiewe heelgetal bytel. Wat baie belangrik is om te onthou, wanneer ons 'n negatiewe heelgetal bytel, beweeg ons links op die getallelyn. As ons nou weer eens gaan na ons getalletjie 3 toe, en ons sien nou ons tel 'n negatiewe heelgetal by, dan moet ons 1, 2, 3, 4 eenhede na links beweeg en ons kry 'n antwoord van -1. Kom ons kyk nou net nog 'n paar voorbeelde. As ons weer kyk na 1 plus 5, dan kan ons sien ons het nou weer ons positiewe heelgetalle wat ons bytel. Wanneer ons positiewe heelgetalle bytel, moet ons mos nou weer na watter kant toe beweeg. Dis reg. As ons positiewe heelgetalle bytel, dan moet ons op ons getallelyntjie na regs beweeg. Wanneer ek nou my enetjie het, gaan ek 1, 2, 3, 4, 5 eenhede na regs beweeg en ek sien met ander woorde my antwoord is 6. 1 plus 5 gee dus vir my 'n positiewe antwoord van 6. Ons kyk na ons volgende voorbeeldjie van 4 plus minus 5. Onthou nou, hier het ons nou weer 'n negatiewe heelgetal wat ons bytel. Wanneer ons nou weer ons negatiewe heelgetalletjie bytel, onthou moet ons nou weer links beweeg op ons grafiekie. So ons gaan 1, 2, 3, 4, 5 eenhede na links en ek sien my antwoord is -1. So 4 plus -5 gee vir my 'n antwoord van -1. Ons volgende voorbeeldjie wat ons na gaan kyk is -4 plus 7. Onthou nou is my eerste getalletjie waarmee ek begin is 'n negatiewe getalletjie, -4. Maar ek tel 'n positiewe heelgetal by hom. As ek 'n positiewe heelgetal bytel, beteken dit ek moet regs beweeg op my getallelyn. So ek gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eenhede na regs en ek kry 'n antwoord van 3. As ek nou byvoorbeeld die voorbeeld het van -3 plus -6, dan het ek nou al reeds 'n negatiewe getalletjie. Ek begin dus by my negatiewe heelgetalletjie van -3. As ek nou weer 'n negatiewe heelgetal bytel, moet ek links beweeg op my getallelyn. Ek gaan dus 1, 2, 3, 4, 5, 6 eenhede na links beweeg en ek kry 'n antwoord van -9.
Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde sonder getallelyne. Die eerste tipe vraag wat hulle kan vra is bereken die waarde van -2 plus -3 plus 7 plus -10 plus 4 sonder om 'n sakrekenaar te gebruik. Ons kan ook die kommutatiewe, assosiatiewe en distributiewe eienskappe gebruik wanneer ons heelgetalle optel of vermenigvuldig. Wanneer ons nou na hierdie sommetjie gaan kyk, gaan ons van ons assosiatiewe eienskap gebruik maak. Wanneer ons assosiatiewe eienskap gebruik, groepeer ons eers al die negatiewe getalle bymekaar en al die positiewe getalle bymekaar. Ons kan dan al die negatiewe getalle bymekaar tel en as ons -2 plus -3 plus -10 bymekaar tel, kry ons 'n negatiewe getal van -15. As ek nou 7 en 4 bymekaar tel, dan kry ek 'n positiewe antwoord van 11. As ek nou 'n negatiewe getal en 'n positiewe getal bymekaar tel, kry ek hier 'n antwoord van -4. Jy sal onthou op jou getallelyn het jy begin by -15 en as jy 'n positiewe getal, heelgetal bytel, beweeg ons regs op die getallelyn. Soos 11 eenhede verder kom, sien ons antwoord is -4. Die volgende sommetjie sê vir ons -5 plus +10 plus -8 plus -2 plus +6 en ons gaan weer eens ons assosiatiewe eienskap toepas deur al ons negatiewe getalletjies saam te groepeer en al ons positiewe getalletjies saam te groepeer. Dan gaan ons eers al ons negatiewe getalletjies bymekaar tel en ons kry -5 plus -8 plus -2 gee ook vir my 'n antwoord van -15 en 10 plus 6 gee vir my 'n antwoord van 16, so -15 plus 16 gaan vir my 'n antwoord van 1 gee. Ons derde voorbeeld is -3 plus -2 plus 8 plus 5 plus -1 plus -3. Weereens pas ek my assosiatiewe eienskap toe deur al die negatiewe getalletjies saam te groepeer en daar al die positiewe getalletjies bymekaar te groepeer en daarna my berekening te doen. As ek al my negatiewe getalle bymekaar tel, dan kry ek -3 plus -2 plus -1 plus -3 gee vir my -9 en 8 plus 5 gee vir my 13. As ek nou -9 en 13 bymekaar tel, kry ek 'n antwoord van 4. Kom ons kyk na die skryfwyse by optelling. As ek byvoorbeeld die sommetjie het, 'n positiewe 5 heelgetal plus 'n negatiewe heelgetalletjie van 3, dan gaan my skryfwyse word 5 minus 3 en my antwoord is 2. Kom ons kyk na nog 'n paar voorbeelde. Die plusie voor die 8 dui aan dat hy 'n positiewe getal is. Wanneer ons die plus nie skryf nie, impliseer dit steeds dat hy 'n positiewe getal is. Wanneer ons nou sien hier staan 'n plus en 'n min langs mekaar, gaan die plus en die min die teken verander na 'n negatiewe teken toe. So ons skryfwyse gaan word 8 minus 10 en 8 minus 10 se antwoord gaan minus 2 wees. As ons nou gaan kyk na 8 minus 10, is dit 'n negatiewe getal wat ons by ons positiewe getal tel. Wanneer 'n negatiewe en 'n positiewe getal opgetel word,
trek jy die getalle van mekaar af en die teken is die teken wat saam met die grootste getal gaan. So, as ons kyk na 8 minus 10, dan gaan ons sê 10 minus 8 gee vir my 2, maar die teken wat saam met die grootste getalletjie gaan is minus 10, so daar moet 'n minus 2 voor jou antwoord wees. Nog voorbeelde van dit is as ons het minus 5 plus 3. My skryfwyse gaan wees minus 5 plus 3. Nou 5 minus 3 is 2, maar die teken wat saam met die 5 gaan is 'n negatief, so my antwoord moet 'n minus 2 wees. As ons het 4 plus minus 10, dan is die skryfwyse 4 minus 10. Ek kan weer sê 10 minus 4 is 6. Die teken wat saam met die grootste enetjie gaan is 'n minus, so my antwoord moet wees minus 6. Nog 'n voorbeeld is minus 8 plus 11. My skryfwyse gaan wees minus 8 plus 11. Nou 11 minus 8 gee vir my 'n antwoord van 3. En die teken voor die 11 is 'n plus. So ek het ook 'n plusie wat voor my 3 staan. Kom ons kyk nou na wanneer ons twee negatiewe getalle bymekaar tel. Wanneer ons twee negatiewe getalle bymekaar tel, gaan ons ook sien wanneer die plus en die minus langs mekaar staan, word ons skrywe minus 3 minus 2, want waar die plus en die minus langs mekaar staan, verander die teken na 'n minus toe. Nou tel ek die 3 en die 2 bymekaar en my teken bly 'n negatief. Dit is nou duidelik wanneer twee negatiewe getalle opgetel word, is die antwoord negatief. As ons kyk na minus 5 plus minus 8, word ons skryfwyse minus 5 minus 8 en dit is 'n antwoord van minus 13. Minus 10 plus minus 20 skryf ons as minus 10 minus 20 en my antwoord is minus 30. Wat is die optellingsinvers? Kom ons kyk na die definisie daarvan. Die optellingsinvers is die getal wat by 'n getal getel moet word om 0 as antwoord te kry. Byvoorbeeld, as jy minus 3 het, moet ons plus 3 by minus 3 tel om 'n antwoord te kry van 0. Hierdie kan dan ook geskryf word as minus 3 plus 3 en dit gee vir my 'n antwoord van 0. As ons 10 het, moet minus 10 by 10 getel word om 'n antwoord te kry van 0. Ons skryfwyse is dan ook 10 minus 10 is gelyk aan 0. Minus 5 plus 5 gaan ook vir my 0 gee. Ek kan dus sê minus 3 se optellingsinverse is 3. Ek kan sê 10 se optellingsinvers is minus 10 en minus 5 se optellingsinvers is 5. Julle sal ook onthou dat 0 die identiteitselement is van 'n getal. Ons gaan nou 'n paar huiswerksommetjies doen om die lessies wat julle geleer het in hierdie les vandag toe te pas en vas te lê. Geniet elke oomblik.